Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 1. Jesus wen, Satan verloor vir 25 tot 31 Maart. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 12 vers 17 en het lees soos volg. En die draak was vertorend op die vrou. En hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12 vers 17, ek lees weer. En die draak was vertorend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12 vers 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid en voorreg om weer saam te kom om u woord te open en daaruit te leer. Hemelse Vader, waar ons hierdie nuwe kwartaal na 'n nuwe onderwerp kyk, die drie engele se boodskappe, wil ek u bid, Here, asseblief, dat u u plan van verlossing aan ons sal openbaar. Here, dat u naam verheerlik sal word en dat hierdie sal dien, Here, tot geestelike groei wat sal aanhou groei tot in die ewigheid. Help ons, Here, asseblief, om u woord in te neem, skryf dit op ons harte, en help hier dat ons het kan uitleef en ander ook daarvan kan leer. Ons bid het asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by nog 'n kwartaal se lesse. Ons is by die tweede kwartaal vir 2023 en ons les vir vandag is Sondag 26 Maart en die opwerp is Oorlog in die Hemel. Openbaring hoofstuk 12. Vat ons op 'n reis deur die kosmiese stryd wat begin met Satan se rebellie in die hemel en dan strek tot by die eindtyd waarin die kinders van die Here onder Satan se vyandige aanvalle sal moet deurloop. Kom ons kyk na Openbaring 12 vers 7 tot 9 waarin hierdie kosmiese konflik tussen goed en kwaad beskryf word. Hoe kon so iets in die hemel gebeur? Wat sê dit by implikasie aangaande die wil van geskape wesens, dat ons 'n vrye keuse het. Openbaring 12 vers 7 tot 9 lees soos volg. En daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak. En die draak en sy engele het oorlog gevoer. En hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. Om 'n vrye keuse te hê, is 'n kernbeginsel in God se regering. En dit geld vir beide in die hemel en op aarde. God het ons nie as robotte gemaak nie. Ons is geskape na die beeld van God. Wat beteken dat ons ook die vermoë het om morele besluite te maak. En hierdie vermoë om te kan kies, het 'n baie nou verband met die vermoë om lief te hê. Sou jy iemand se vermoë om te kan kies wegneem, sou die persoon ook nie die vermoë gehad het om liefde kan hê nie. Hoeso? Omdat ware liefde nooit deur dwang of verpligting voortgebring kan word nie. Liefde is 'n uitdrukking van vrye wil. Toe die groot stryd in die hemel begin het, het elke engel voor 'n keuse gekom om die liefde van God met die liefde te beantwoord of om die liefde van God te beantwoord met selfsug, verwaandheid, trots, die rug op God te draai. En dit is daardie liefde wat elke engel voor 'n keuse met ewige gevolge te staan gebring het. En voor dieselfde gewigtige keuse word ons ook gebring wat in die tyd lewe van die boek Openbaring. Hier in die doodsnikke van die stryd hier op aarde. Die groot stryd laat geen plek vir draadsittery nie. Ons sien in Lukas 11 vers 23 waar dit sê, hy wat nie met my is nie, is teen my. En hy wat nie saam met my versamel nie, verstrooi. En dis Jesus se eie woorde hierso. So dis of die een kant of die ander, soos wat elke engel kant moes gekies het, om of by Jesus of by Lucifer te skaar. Hierdie selfde besluit gaan ook geld vir die ganse mensdom, nie net in die geskiedenis van die wêreld nie, maar ook nou in die eindtyd. En is 'n onomkeerbare besluit. Aan wie gaan ons loyaal wees? Wie gaan ons aanbid? Gehoorsaam wees?
Voor hierdie besluit word die mens sedert Adam en Eva se tyd gebring. En ook in hierdie naderende eindtyd krisis sal ons weer moet kies. Net op 'n baie meer dramatiese wyse gaan dit tentoongestel word. Gelukkig het Openbaring 12 vir ons 'n ongelooflike goeie nuus. Christus gaan oorwin. En al wat ons moet doen is om Jesus se kant te kies. Die wenkant. Is dit nie wonderlik nie? Ons het die vermoë om kant te kies in 'n stryd waarin ons vooraf weet wie die wenner gaan wees. Ons vraag aan die einde van die dag vrye wil, die vermoë om te kies. Dink net hoe kosbaar hierdie dinge vir Jesus moet wees. Reeds voor die skepping weet hy dat ons keuses uiteindelik tot sy kruisiging sou lei. En tog skenk hy ons vrye wil. Wat sê dit vir ons aangaande hierdie kosbare en diergawe oor hoe versigtig ons daarmee behoort te wees? En dis nogal 'n gedagte hierdie. Jesus moes gesterf het, sy lewe gegee het, sy troon opgegee het in die hemel, sodat ons nog steeds 'n vrye keuse kan behou. Hoe belangrik is daai vrye keuse dan nie? Hoe maklik neem ons daardie vrye keuse vanselfsprekend? Die grootste gawe wat God vir ons kan gee, is om liefde te kan ervaar en liefde te kan gee. En dis onmoontlik as ons nie 'n vrye wil, 'n vrye keuse het nie. En daarom was hy bereid om sy lewe vir ons te gee. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die vrye keuse wat U vir ons gegee het. Here, sodat ons kan ervaar wat ware liefde is. Want Hemelse Vader, daar is geen groter eer, geen groter voordeel as om die liefde van God te ken, te verstaan en te waardeer nie. En dan om ons medemens lief te hê uit die diepte van ons hart en om mense te hê wat vir ons lief is ten spyte van onsself. Here, baie dankie vir hierdie groot geskenk. En dankie Here dat U plan van verlossing ons tot in ewigheid steeds hierdie vrye keuse sal kan hê. Vader, mag ons ons vrye keuses gebruik om vir U te kies. Here, want Jesus, U het reeds oorwin op die kruis. En ons moet net U kant kies. Maar dit is baie keer moeilik, Here, want ons is lief vir hierdie wêreld. Help ons asseblief om los te maak. Help ons, Here, asseblief om die keuse te maak vir die ewige lewe. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.